Hierdie liedjie se naam is Vergeet jy. 'n Mens vergeet maar heel wat goed so in die lewe. Hierdie liedjie het 'n D-akkoord waarmee hy begin. So dis eintlik 'n D majeur liedjie, want hy is in D majeur geskryf. Hy het 'n A-akkoord, hy het 'n G-akkoord en 'n A mineur akkoord. Kom ook ergens voor. Goed. Dis eintlik 'n liedjie wat mens baie na die woorde moet luister en nie te veel na die gitaar nie. Dit wat jy doen as niemand kyk nie, dit wat jy sê en jy is nie daaroor spyt nie, vergeet jy dat Jesus alles van jou weet. Jy dink jy kan iets wegsteek dat niemand daarvan weet nie, jy blameer 'n ander, maar jy is eintlik skuldig. Vergeet jy dat Jesus alles van jou weet. Waar is jou dae van Bybel lees en bid? Of is dit gerieflik om voor 'n rekenaar te sit? Wat doen jy net voor jy gaan slaap? Sien jy nog 'n video op jou slimfoon raak? Of raak jy stil en sê dankie vir Jesus dat hy jou deur die dag gedra het? En jy vergeet so gou dat hy baie lief is vir jou. En jy vergeet so gou dat hy baie lief is vir jou. Dit wat jy doen as niemand kyk nie, dit wat jy sê en jy is nie daaroor spyt nie, vergeet jy dat Jesus alles van jou weet.